6 kubiek Pimax menger wat ons op die menger gedoen het. Standaard drawbar met sy oliepak op. So die gevolg daarvan is jy hoef glad nie trekkers hier droog te gebruik. Alles hardloop van sy komponent af, alles onafhanklik verstelbaar. Jy moet skakel wat nou maar standaard op die menger is. En dan jy jou kontroleboks wat ons nou maar net hier vasgemaak het waarmee jy alles hanteer. Van jou tubak agter, jou sluis en jou chute se vloei. Die tubak, wat nou huidiglik hierso is, die draagkapasiteit is so 300 kg. Lig jy hom op, jy gooi die mengselkonsentraat in. Ons het nou byvoorbeeld in hierdie ronde het ons 3 bakke ingegooi. Die masjien lê nou huidiglik so hierop. So ons kan nog ten minste 'n goeie 6 na 8 bakke toe ingooi. Ons het die ekstensie opgesit in die bo, so jy kan die masjien volmaak tot hier so sonder dat hy oorloop. Hy kan natuurlik nog 'n bietjie voller gaan as dit moet. Net om maar ekstra kapasiteit in die masjien uit te kry. So op jou uitlaat, hidrolies verstelbaar in hoogte, dan die hidroliese belt wat hom uitskiet hierdie kant toe en dan het jy net jou oopmaaksluis. Jy bepaal hoe groot jy hom wil oopmaak, gegee by die vloei. Hoe sterker jy die belt laat hardloop, hoe verder gooi hy. In hierdie spesifieke geval gaan ons nou van pot tot pot. Hy is lekker nat, hè?